aan die einde van Oktober en November van 1964 het George Bolette sy eerste toer deur Suid-Afrika gemaak, een wat 'n solo optrede in Kaapstad ingesluit het. Sy Suid-Afrikaanse agent het 'n wye reeks lande gedek, maar dit is hoogs onwaarskynlik dat ons gesofistikeerde Kubaans-Amerikaner in sy gestyfde wit das en kraagknoppies lus te midde van reënwoude en malaria gespeel het of 'n koppie koffie in Brazzaville gedrink het. Thanks for watching. You get extra points for reaching the end of the video.